Hallo, ek is Isaac Smith, staan ook bekend als Zwart Sakkie. My rol bij die Beter Einders is om zeker te maken dat hulle nie die ouletie goed misloop wat achter in die skerms gebeur nie. Jy weet, my missie is om ouletie goed te gaan uitsoek en dan aan julle oor te vertel, amper soos 'n nuusman. En hierdie week op die tafel het ons wit vrouwens wat vir 6 ure harde werk gedoen het. Ja, het my reg gehoor, 6 ure. Oulike mense het by mekaar gekom en hulle deurgedruk. So ons het 'n videoetjie gemaak hoe hulle reflekteer en hoe hard hulle gewerk het en wat hulle dink daarvan. Hier by Beter Einders sê ons staan saam, maar voor ons saam kan staan, moet ons mis eers kan staan. Maar ja, so hier is 'n video waar hulle vir ons vertel van wat hulle gedink het. Ons eerste meeting van 6 ure was lang, maar eindelijk heeltemal te kort. Maar ek sien met voorzichtigheid en bietjie onzekerheid uit na die journey, wat definitief uitdagings gaan hê, maar baie nodig is. Vandag die sessie was goed, dit was moeilik, maar ek sou sê dit was die regte soort moeilik. Dit het vir ons ruimte geskep om werkelijk die moeilike dink, werk te doen, rondom ons eie identiteit, wat dit beteken, hoe ons daar voel, en hoe werig die binnenwerk ook te begin ontdek. En die gewaarwording gekweek dat dit gaan regtig maar oor die persoonlike, interne, daaglikse besluite wat ons neem, en hoe ons met die wêreld rondom ons en die mense rondom ons omgaan, en dat dit maar 'n daaglikse keuse is. Wat ek geleer het, is dat ek nie alleen nie, dat ons gemeenskap vandag begin vorm het van 'n groep vroue wat mekaar kan ondersteun op hierdie reis en wat kan aanhou unlearn and relearn together. En ek voel ongelooflik dankbaar en bevoorreg om te kan deel wees van hierdie groep en ek sien so baie uit na die reis wat ook voorlê. Wat vir my twee dinge wat vir my goed was vanuit ons gesprek vandag was eerstens net die gemeenskaplikheid van vroulike ervaring binne in Suid-Afrika. Ervaring as wit Afrikaans sprekende vrouens, wat 'n baie gedeelde ervaring was en hoe dit die ruimte veilig gehou het vir ons elkeen. Die medemenslikheid waarna mens 'n baie moeilike gesprek kon voer. So dit was my een take-out dat die medemenslikheid waarmee ons met mekaar omgaan krities belangrik is wanneer ons besig is met iets soos wit werk. En die ander take-out vir my het gegaan daaroor om net weer my eie white fragility in die oë te kyk en waar ek gedink het maar miskien het ek met party prosesse dalk al so 'n bietjie gevorder, het ek net vandag weer besef daar is 'n paar dinge wat ek net weer eens in die oë moet kyk en myself op moet challenge en mense moet kry om my op te challenge. En waar hierdie groep mense, vroulike mense, deel kan wees om my verantwoordelik te hou vir my optrede en my denke oor dinge en oor ons land. So dit is my die take-out van vandag, is die kritiese, belangrike rol wat medemenslikheid speel en om die hele tyd myself te challenge met wat ek dink en waarmee ek besig is. So vandag was vir my baie interessant, het was my lekker om te hoor hoe elkeen verskillende ervarings het van groot word in Suid-Afrika en hoe dit ons vandag, die impak wat dit op ons het vandag. Maar dat ten spyte van hierdie gedeelde ervarings of hierdie baie persoonlike aparte ervarings, daar 'n gedeelde verbintenis is om dinge wat verkeerd gegaan het en die impak van ons verlede beter te maak vir ons medelandsgenote. En dit het vir my baie energie gebring. Op meer van 'n gereedskapsvlak was dit goed om te kan oefen hoe om te luister, sonder om te antwoord noodwendig. En natuurlik is mens al weggestap en besef mens net hoe mens nooit ophou leer nie en hoe mens nooit ophou groei nie. En hoe ek nooit wil ophou leer nie en ophou groei nie. So ek sien uit na die pad vorentoe. Twee goed wat vir my uitgestaan het is, ons was 7 wit vrouens. Wit Afrikaanse vrouens wat deelgeneem het en die verskillende opinies en sieninge wat tussen ons bestaan het my net laat dink hoeveel te meer is die verskille in ons land waar daar soveel kulture en mense is wat anders is as ons en dat dit regtig diep witwerk gaan vat
vir my om regtig die mens te word wat ek gedink het ek reeds is, want daar is net soveel wat ek nie weet nie. So dit het my oor regtig oopgemaak, dit het my hart oopgemaak, meer oopgemaak vir ons land, en ek sien regtig hoop en sien uit na die volgende sessies wat gaan volg op hierdie, om hierdie land 'n beter plek te maak, myself 'n beter mens te maak, en om Suid-Afrika 'n plek te maak waar ons kinders welkom sal voel. Wow, dit was intens. Dit maak nou duidelik sin hoekom ek nie die kat gemaak het nie. Ek bedoel, ek het nie eens gekwalifiseer nie. En ek wonder hoekom, aangesien dit net vir wit vrouens was. Maar ja, dit was my interessant om te hoor hoe daar nie net kortpad antwoorde gegee was vir die groot probleme wat ons aanpak op 'n daaglikse basis nie. Maar ja, ek glo dat ons kan in die lewe dit deurmaak deur hard te werk en saam te staan. Vir meer nuus, hou die Beter Reinders kanaal dop. Sakkie.